Hoi, goedemorgen. 13 februari, dag vir Valentijnsdag. En dan kom ik maar gauw vinnig oor die naweek om een video te kan skiet. Voordat ik begin, wil ik net gauw eerst iets wijs. Iets was die homepage van familysearch.org. En oor die naweek, soos wat ek profiele gelaai het en bietjie gaan kyk het, het ek iets agtergekom. Het ons net gekyk. Ek het spesifiek gekyk vir François Johannes Steyn in Suid-Afrika gebore 1837. En is in Suid-Afrika. Kom ons kyk gou wat gebeur as ons hierdie soek. So, wat by myne gebeur het, en ek het dit nooit gestel nie, kyk, ek weet, hier is die een wat ek soek, ek kan onmiddellik sien, dit is hy, maar, hier so onder preferences, het hy, seker in die middel van hierdie week, die ding gestel op minimal information, en wat dan gebeur is, dan het jy hierby events, is alles blank, jy kan nie sien nie, so dan, ek het gedoog, dis omdat ek die site so baie gebruik, het hulle vir my begin limit het, maar toe ek nou gaan kyk na die settings, maak net seker dat jylle altyd all information, en dan kan jy makkelijk nie een vind, ek weet nie hoekom hy nou nog steeds, ek het dink, maar dan kry jy makkelijk al sy sonde met minimum is daar net te veel blankos. So, daar is die een wat jy wil hee. Ok, so, ek het op François Johannes gewerk, en ek het toe, net gauw so achtergrond waar ek is nou, ek het nou so paar goed hierby omgelaai, daar was ander bestuurders, hulle die profiel gemerge, en ek het vanoggend gauw sy sterfdatum ingesit, wat ek gekry het van sy sterfkennis. So, sy sterfkennis en goed was hy nie, net sy huwelike, denk ek. So, op sy sterfkennis het ek toe opgetel, hy het kinders wat gebore is na 1873, en dit is toe sy eerste vrou oorlede is, as ek het nou so kan maak. Ek hoop die is groot genoeg. Ok, so wat daar vanoggend was net sy eerste vrou, en hierdie kinders verslaat heen, so ek het nou maar hulle bygesit, so ek het sy eerste vrou, sy is 1873 oorlede, al is al kinders, en hulle is allemaal voor 1876 oorlede, omtrent, behalwe die een dochter, excuse, hierdie seun ook, hy het ook nog oorleef, ok, maar, toe ek nou sy tweede vrou gaan soek, en omdat hy 1888 oorlede is, het hulle kinders gehad tot 1887, en toe het sy weer in 1889 getrou met 'n lou. Gaan die maklikste wees om by haar te kom. Ek het toe trou sy met Petrus Johannes Lou. Hy was 5 jaar ouer as haar eerste man, gebore 1842. Ok, en nou die vraag wat ek het is, kyk, toe sy oorlede is, dit is, ok goed, ek wil kyk of sy wel oorlede is 1892, en toe was sy maar 34 jaar oud, en dit sê vir my, maar sy sou toch een lou kind ook gehad het, so ons wil nou nie die, ons het baie lous in Suid-Afrika, maar as ons nog ene is, en hoeveel kinders en nageslag daar een sou gehad het, dan kan ons hulle nou nie mis nie, so ons moet dan maar net gaan kyk, of dat ook lou kinders ook is, en dan ook Petrus Johannes Lou, so het dan seker miskien weer getrou het, want hy het ons nou geleef tot 1915, so, ek denk mens moet daarna gaan kyk. As hy kans gesien het van nog een huwelik in 1889, dan sou hy seker in 1893 weer kans gesien het. So, hy sou ook een gaping tussen Leonora, sy tweede vrou. Hierdie een is 1879 oorlede. So, hy het omtrent 10 jaar gewag vir het hy weer getrou het. So, maar daar is nou niks kinders vir haar wat van Lou is nie, so kom ons gaan kyk, so wat ek gedoen het is, ek het opsoek gedoen, ons gaan kyk, ek het net gaan soek in Transvaal
Lou en Nel, en sy het onmiddellik opgekom 729 1892 en hier is die besonderhede. Wat ek wil doen is ek wil dit nou maar kopie na haar profiel toe, want sy is ons nou nie baie bronne nie, soos julle kan sien, net die huwelike. So van haar sterfkennis gaan ons nou ook ook besonderhede oor haar ouers kry, aangesien sy 34 was, so die inligting sou nog relatief jonk gewees het. Ok, so 729 van 1892 Transvaal. Nou by wat nie kom hallo sê. Ek hoop hy's nou op sy pad. OK. So ons gaan na 1892 729 nê. So hy sal daar sal sit so naby die einde ongeveer 85%. Hier is ook 'n soek. Kom ons kyk of ons hom kan soek, maar aan die ander kant sy het snaakse name. Lenora de Bora. Kom ons kyk of ons hom so kan kry, anders gaan ons hom op die ander manier vind. Oké, okay, hier so is sy. En wat vind ons hier so? Hier vind ons dat sy 54 is en dat sy gebore is 1838. Dit is in teenstelling met wat ons het. Kom ons kyk. Ek dink hierdie kan reg wees. Ek kan net dieselfde persoon wees dan. Kyk, dit gee ander ouers. En dit gee tog die Steynkinders. Soos wat dit op die ons net geweer kyk. Ons kyk het gaan na sy sterfkennis. So, dis nou hier waar mens twee skerms nodig het, dat jy so langs mekaar kan sit. Maar ek weet, ek ken gelukkig die name, so hierdie is die kinders wat ons, ons daai drie nou. Hierso is die kinders wat ons al klaar het. En dit is van sy sterfkennis af, so hierso is sy sterfkennis. Baie mooi met ingaan hierso. So Martha Johanna Steyn is gebore 1875. Wat nou die eerste kind van die tweede huwelik is. En hierso van Heiltjie Magdalena Leonora Anna Elisabeth François Johannes en Margareta Jacoba. En hierso gaan nou tot by Anna Elisabeth dieselfde name. So ek dink haar sterfkennis is foutief. Sy kan nie 54 jaar oud gewees het om al daai minderjarige kinders so laat in haar lewe te gehad het nie. En miskien ook van die hier's 'n link to a second marriage. Ek kon nie die ding oopmaak nie, maar iemand het die PDF of die JPEG gelaai. So ek kan nie daai sien nie. Maar hierso gee dit dat haar eerste huwelik in 1874 was met François Johannes Steyn. En eerste huwelik sy 18 wat sê die sterfkennis 1838 gebore is, dan dink ek nie dis korrek nie. So hierdie ene het ek vra oor, maar ek dink nie dit kan reg wees dat sy 54 is nie. Ek dink daai is 'n 3. Maar dit gee ander ouers. So Jacobus Hercules Nel en Martha Johanna Prinsloo. Ekskuus, ek dink dit is tog ouer. O Jacobus Hercules Nel en Martha Johanna Prinsloo. So hy is gebore 1828 dink ek, 1824, sy is gebore 1829. So sy kon nie
in die 1830s gebore gewees het. So, mens moet net baie mooi kyk, die ou wat hierdie age geskryf het daai 5 gemaak, maar is eintlik 'n 3. Dis 'n baie sleg 3. So klein 3tjie daarbo, dit lyk amper soos 'n 5. Okay. So dit is haar sterfkennis en dis net dat die ou wat dit afgeskryf het verkeerd geïnterpreteer het. So daai is reg. 34. So ek kopie die link na die family search. Oops, lyk my my. Okay, so 70 Oké, okay, en nou kan ons verder gaan, ons soek dan nou spesifiek of sy lou kinders gehad het. Hopelik op die volgende bladsy. Ja. Nee, sy het nie gehad nie. Oké. Okay. So, sy lyk hom nou reg. Ek het dit hier klein foutjie. Kom ons maak maar dit nou. Okay, so die ander ding wat ek dan nou gedoen het is sy is nou reg. Is ek het gaan kyk na die voorouers van haar en ook haar tweede man. En toe het ek nou by iets afgekom en onmiddellik is my goed alweer. Dis maar net die goed wegvat wat ons mee nodig het, nie. Dis omtrent alles, ja. Ons kan maar net uithaal. Okay. Okay, so haar voorouers, bietjie duplikate. Ek het al die DVN's gaan insit. Ek sien ek het hierso gemis. Ek kyk gou of ons daar 'n DVN kan insit. Hierso is DVN's ook verwyder. So terugsit as ons kan. Hierso ook. Hierso het ek ingesit, maar kon nie daar nie want iemand het dit gelok sonder dit. So so haar goed lyk nog okay. Maar toe nou op haar tweede man. Ag, nou kan ek hier so by my kom nie. Okay, so hy is B2 gewees. Hier is wat iemand B3. Nou gewoonlik die persoon wat dit gedoen het is 'n dame wat in Amerika sit. Gaan nie name noem nie, maar julle kan maklik uitvind wie dit is. En sy het alles gekopie na wat sy noem ID to and not a place in a South African tree of South African tree is not a world tree of iets soos dit. Maar meestal verkeerd. So wat ek nou maar begin doen het is ek het dit goed net uitgehaal sodat iemand dan nie idees kry met wie te doen nie. Judy het gesê dit was B2 en sy het dit nou gekopie as 'n B3. 'N Ander manier om te kyk is om na die broers en susters te kyk. So daar's 'n B1, B2, B4, daar is B5. Mens kan nie nou sien en dan moet mens nog 'n klik, nog 'n venster oopmaak basies. So hier lyk vir my soos B3, so ek gaan dit B3 maak as ek kan. Hy was B6. Ek okay, so omdat dit in hierdie geval ooreenstem, gaan ek nie hier onder dit uithaal nie. So B6, hy is gekopie as B6. En ons kyk na die broers en susters B1, stel daai B2 wees, B3, B4, B7. So daar is hier nog 'n B6 nie, so kom ons maak hom maar B6. En die ander ding wat ek ook kyk is ek kyk of hierdie my direkte familie is want ek wil hulle baie graag bestuur. Die enigste wat ek dit so stel, as jy 'n bestuurder is van 'n profiel dan as daar boodskap op die profiel is, dan kom dit in jou inbox, anders gaan jy dit sien nie. So ek is nie op die oomblik
'n bestuurder van my great grandfather is. So ek glo ek behoort om te kan bestuur. En dis ook goed om dit so te bestuur, behalwe nou vir die boodskappe ook dat jy wat ek nou gesê het, dat jy nie duplikate skep nie. Jy weet, so sê maar ek het nou na my boompie gekyk en ek het nie geweet ek is afstammeling van Willem van Staden nie, maar iewers doen ek navorsing en ek sit hom by, dan het ek eintlik 'n duplikaat geskep. So nou weet ek dit hy is op die One World Tree en ek bestuur hom en hy is my voorouder. So dit is goed dat jy sulke profiele bestuur. Dit beteken ook ek moet sommer gaan kyk of ek dan hy het net een keer getrou, so dan sal sy my great grandmother wees of ek haar bestuur. Ek is ook geen bestuurder by my eie great grandmother nie, so ek sit myself by. Hy is my onkel. Ek kan nie van die hakkies nie, so gaan die hakkies daar uithaal. Oké, okay, en ek wil na haar tweede man se boom gaan kyk. Oké, okay, so hierso in sy pa se kant het ek iets opgetel. Nee. Oké. Okay, ek kan nie spesifiek onthou hoe ek op hierdie profiel afgekom het nie, maar dit was een van hulle se voorouers bome. Ek wil die DVN gaan regmaak het. En toe sien ek wat gelaai is onder Cecilia Maria de Pree is 'n C, is 'n B7 C7D1. Maar as mens gaan kyk na wie haar ouers is, is dit eintlik die B6 C4 lyn. Wat ek spesifiek toe na gaan kyk het, mens kan dit op twee maniere doen. Ek gaan eers net die hier wys. Is sy het twee huwelike. In vandag se tyd dink ek is meer algemeen om meer huwelike as een te hê as wat dit daai tyd was, afhangende natuurlik van hoe vinnig mense gesterf het, maar daar was nie iets soos 'n egskeiding daai tyd nie. So om twee huwelike te hê en al twee die mans het lank gelewe. Hy het gelewe tot 1769 en hierdie een het gelewe tot 1814. So eerste met Fourie en toe met Nel. Maar kom ons kyk maar gou in Treeview. Die ander manier is om een vir een hierdie profiele te highlight so en dan te kyk. OK, so dit is gegeewe, kom ons aanvaar dit is korrek dat hy is dan nou 1769 van 1769 oorlede. Dan kan hy nou nie kinders hê na dit nie. So ek het die probleem is dan nou of hierdie Petrus Johannes Fourie wat gebore is 1977. Ons gaan nou gaan kyk wie dit bestuur. En dan het sy kinders van 1772 af. By Nel. So dit hierdie kan dan eintlik korrek wees, maar ek was nog steeds bekommerd oor hoekom sy 'n C7 D1 'n DVN gehad het wat obviously verkeerd is. So ek het in die revisions gaan kyk. Vermoed dat daar dalk 'n B7 C7 Philip de Pree is. Okay, so ek het gewys wat ek gedoen het. So dit was B7 C7D1. Ek het dit nou gemaak die regte nommer om te pas by haar ouers. Maar die vraag is, was dit 'n foutiewe merge geweest? So dis hoekom ek hier in die revisions gekyk het en hier was 'n merge gedoen April 2021. En
Jy sal sien daar's 'n verskillende name. Cecilia Johanna is met Cecilia Maria gemerge en dit het my laat dink ek moet miskien net baie mooi gaan kyk of dit nie miskien twee is wat elkeen met 'n verskillende man getroud is miskien nie. Het ek het verder ook gaan kyk. Ek kon nie nog 'n merge sien nie. Of ten minste nie 'n onlangse merge nie. So iemand het al weer die Nel met 'n hier was 'n Isabella Maria Potgieter ook so Potgieter en 'n Depree met mekaar so merge, so maar dit is gaan doen. En hier was ene van 'n Johanna met nog 'n Johanna, maar die DVN lyk reg. Hier het iemand haar naam van Cecilia Maria na Cecilia Johanna toe verander. So hier was 'n merge van die Fourie. Jy weet die ander was Nel. Iemand met Fourie. En mens kan nou so aangaan. Ek bedoel ek wil gaan kyk hoe lyk C7 B7 C7 D1 teenoor B6 C4 D8. So eenvoudigste om dit te gaan doen is in kom ons sê die Suid-Afrikaanse GISA navorsing. So kom ons gaan kyk wat hulle het daar. Kom ons dink te pree. Oké, okay, so hier begin die pree op bladsy 337. Ek sal dit net groter maak. Oké. Okay, so iets. Oké, okay, so sy was Cecilia Johanna of Cecilia Maria, so die heel maklikste dink ek om te gaan soek is 'n Cecilia. Nie daai ene nie. Die eerste naam moet obviously Cecilia wees. Daai een is nie korrekte ene nie. Hier is iemand Trelleroe. Hier was sy Cecilia Johanna, maar sy is al H7, dis ook al te laat. So kom ons soek hulle. Ek kon natuurlik net Cecilia M gesoek het. OK, so daai se G is ook te laat. Oké, okay, so hierso is Cecilia Johanna se E, is ook reg nie. Oké, okay, so hierso gee hulle haar Cecilia Johanna in B6 C4 D8. Sy trou Fourie en sy hertrou Nel. Nou obviously haar kinders sal nou onder Fourie en Nel wees. En ek wil net so spesifiek maar gaan kyk. Julle sal nou onthou ons begin by 337 hierso. Kom ons gaan kyk of B7 is nie eens 'n B7 nie. So ek gaan nou toemaak. Ek dink dit is vir my genoeg inligting dan dat hierdie is die korrekte DVN. Ek hoop nou maar net en sy is eintlik volgens hulle Cecilia Johanna, nie Maria nie. So ek dink ek gaan net haar naam verander. Weer terug na Johanna toe, om dan nou maar konsekwent te wees met die ander bronne en dan Cecilia Johanna en as hy also known is, miskien Maria. Ok, nou kan mense haar op enige manier kry. Ok, ek dink ons is omtrent klaar hier. So daar's nog een dingetjie wat op my inbox lê vir vandag. En dit is nie iets wat ek dink ek gaan kan oplos nie. Want dit is nou maar een van daai moeilike
moeilike, moeilike goedjies. Ek het toe ek begin het in 2014 al of 13 al het ek 1 Desember vakansie langs die see gekyk na dit en ek het profiele gemerge wat dieselfde naam het. En toe later het iemand my uitgetrap daaroor. So ek gaan vir julle my boodskap wys wat ek gestuur het nou gisteraand. Nee, as nie daai een en ekskuus, dit kom net kry. OK, so hier sou sy. En toe ek dink 2 weke later het ek weer op hulle afgekom en toe het ek hulle weer gemerge en toe het ek eers in die moeilikheid gekom. So ek het baie lanklaas na dit gekyk. Maar dit is die, kom ons noem dit die berugte Gous-Vosloo saak. Op die oomblik is die boom foutief, dat ek gaan my boodskap wys. Weer 'n fout ingesluip. Die kuratornota is korrek. So hulle gee hierso Pieter Gous, gebore 1753 en hy trou met 'n Maria Beck en toe met 'n Sarah Vosloo in 1801. Okay, so dit gaan eintlik alles oor hierdie tweede huwelik met 'n Sarah Elizabeth Vosloo. So kom ons gaan kyk. Julle sal sien hy is nie tans gekoppel aan Vosloo nie. Okay, so waar is hierdie Vosloo nou? Die Vosloo is gekoppel aan sy pa. En 'n deel met tweede deel of is die kuratornota foutief? Dit was sy pa. Want B374D1 was deurentyd met Beck getroud. Okay, so hierso sy pa en hy was getroud met 'n Brits en sy is 1799 oorlede. So dit maak dan nou maar sin dat hy dan in 1801 met 'n Vosloo getroud is. Maar nou die probleem is dat mense ek gaan dit in hierdie lyn doen want ek het dit okay wel. Kom ons kyk dit gou eers na 'n ander hoek. Okay, so sy was 'n jong dame 17 76 gebore. Daar is 'n sterfkennis waar, maar nou die probleem is sy's met Pieter Gous getroud. Watter Pieter Gous? So ideaal sal mens 'n huwelik hê wat ouderdomme wys wat nie bestaan het daai tyd nie. Anders sal mens in die orphan archives moet gaan kyk. Want wat nou hier gebeur is dat die ou wat die profiel bestuur het bronne bygesit wat dan nou sê dat hy in die sensus van 1812, 1817 en ook 18 nee 18 hy's 1824 nie meer daar nie. Maar in 1812 en 1817 is hierdie ou nog steeds getroud met Beck. En mense kan maar gaan kyk, dit is so. Ek gaan hom net een oopmaak. So dit is die sensus rekords. Ek weet ek gebruik hier eintlik sensus rekords hier so. Dis nie my sterkpunt nie. Maar hier behoort dan nou 'n Gous en 'n Beck te wees. Ou rekords so mense moet maar mooi lees. Gous het hulle gewoonlik Gouch gespel. So mense soek vir groot letter G. Dis moeilik om te lees. Hierso is Beck. Jakob Beck Couch. Son daai gous soos of Leroux. Ek kan nie verder ingaan nie. Ek weet ek het al hierna gekyk, so hoe het ek dit laas gesien? Leroux. Of is dit gous? Ah, hierso. Pieter Gous en Maria Johanna Beck. Pieter Gous, Maria Johanna Beck. OK. So ek dink ek het my mind opgemaak dat hierdie Pieter Gous is dan OK behalwe, OK ekskuus, nog nie my mind opgemaak het. So hierdie een is gebore 1727. So hy is wat 50 jaar jonger, ag ouer as sy vrou. En dan het hy kinders tot by wat is hierdie ene? 1811. Toe was hy hoe oud, amper 90. So ek is nou ook nou nie 'n dokter nie. Hierdie een is ook sommer gebore voor die troue. Die troue was in 1801.
So ek weet nie. Voel vir my ongehoord. Maar haar pa en ma kon is dieselfde ouderdom as hy, so dit kon, daar is moontlikhede. Maar nou het iemand Pieter Gous geskep hierso, wat dan nou dieselfde details het as Pieter Gous wat die seun is. Presies dieselfde datum hierso. So dit is nou die probleem. Hierdie ene moet gemerge word met hierdie ene en dan met die kinders allemaal oorgeskryf word. So hierso is Wessel Johannes, hierso is Sarah Johanna Dortea, wat nie as hier is nie. So as hy nou nog so baie kinders in sy 80s en ek gaan homself sê in sy 90s gehad het, dan hy was nog 'n goeie man daai ene. Okay, so die een ding is, as ek hulle onmiddellik gaan merge, dan moet ek allemaal merge, het is miskien maar die makkelijkste, en dan verander ek die besonderhede van 1753 na 1727 toe. Ek dink dit is wat hier moet gebeur. Hier is natuurlijk een vraagteken oor die ene wat 1800 gebore is. Hierdie Pietronella. Maar ek wonder of haar bron is, hier is niks bronne nie. Baie ou profiel ook. Maar kom ons doen dit soos wat dit is, en ons vra vir die kurator dan, om net die nota recht te maak. So, ek gaan dit nie op die video opneem, sal ek vra om my notaakie te gaan verander, en kom ons doen die merges, en dan gaan ek eers hier so eindig vandag. My huis is nou al wakker, so hulle gaan nou hier begin inkom. Okay. As ek hom kan merge, want hy is heavy geprotect, maak woord om te kan merge. Het ek yes gesê? Okay. En nou is alles opgelos. Ons resolve die conflicting data na die master profiel toe. Daar is nie 1819 sterfkennisse in die Kaap en so, my sal in die Orphan Chambers moet gaan kyk. Miskien kan ek dit doen, miskien kan ons gelukkig raak, ja. Wat dan nou hierdie hele ding sal recht maak, en ons moet dan net kyk of jy so nou kinders met dieselfde name het. So die makkelijkste om dit te doen is om hulle te sorteer volgens oude geboortedatum. So ons het gaan hulle, as ek kan, change birth order, en dan sit ons hulle langs mekaar. Ok, so 1811 is obviously een weekie later, 1802 kom daar, is daar nog een Hester Dorothea, daar is nie, 1800 kom heel eerste, ok, so hier is 2 LC Johanna deploy, daar is miskien die doopdatum, en ek weet nie waar hierdie Hester Dorothea inkom nie, lyk of waar gap daar is, kom ons los om my eerst daar. Kom ons kyk net of hy 2 Elsie Johannes dalk jyself te kan wees.
of een van hulle bronne tenminste wat kan sê wat die datum. As die ene deploy is, dan kan er nie nog een gewees het 1805 hee, en dan gaan ek eerder met die ene gaan. Okay, hierso is een media. Dit kom van Wikitree af. Die ene het ook hier bronne, maar kom eens gaan met hom, want sy trou met dit. Hier is die kinders, hee. Snaaks. Ons merge die twee met mekaar. Denk die kan die doopdatum wees, is net mooi 6 maanden. Ja, hier so is die baptism date. Okay. Okay, so is weer dis 1804, en dat hier nou meer duplicate is, hier net hierdie een wat ons nie weet waarin pas nie. Het sal interessant wees om die 1800 geboortedatum te kan bewys. Ok, so nou het ons die boom reggemaak hier. Iets wat ek gedink het, dat ek nie vandag gaan oplos nie, maar wat ons nou wil doen is, ons wil kyk of ons meer bronne kan vind om het toch as korrek te bevestig. Nou, ek so, ons soek een Pieter. Nou, Pieter is dit op een manier gestel, geskryf, of daar is betek hier I.J. Pieter ook. Gous wat in 18, kyk, die laaste kind is gebore 1815, as die goed ooit reg is. Dit beteken die pa sou van 1814 af gesterf het. Die ander ene, sy seun, is ook mos nou toevallig 1819, so ons kan miskien kyk of ons die seunsin kan kry. As die seun nie hierdie kinders het, dan is dit ook nou weer groter waarschijnlijker dat die ene sin is. Kyk of die enige bron is nie. Sy verwys dit nou Wikitree. Ek wil net seker maak van hierdie geboortedatum, ek wil nie te vroeg begin soek nie. So, MOOC. En waar is hy nou? Ek sien hom nie. MOOC Cape. Kan so daarby uitkom. Hier is hy. So, standup.net is die site as julle liever dit so wil doen. Oeps. Kom ons kyk. Hier is Exa's translations. Maar dit gaan nie vir my die regte ene gee nie. Hier is 'n belangrike link om te save. Die Rustenburg dope. Ja. Is hier so'n search? Ok, kom ons. Hier so is nie een search van die kant af, so gaan die weers hierdie ene oopmaak. Nee, die link werk hier. En dan by South Africa. Ek wonder. Okay, so is Afrika, South Afrika, 1856. Hier lyk vir my na lekker een om te save. Sien julle, ek sien nie in onmiddellik die Rustenburg goed hier so nie. Soos wat hulle verduidelik hier nie. Reformed Church Records. Dutch Reformed Church Records. Maar
Die datum stem hier weer in. Nie. Ok, maar in elk geval, ek dink hier is een wat jy wil hê. O, hier is hy. Ha. Ok, so hier is dan nou Rustenburgsen en is mis nou sê browse. Browse images. South Africa, Transvaal. Oh jee. Yeah. Ok, so hier is nogal een waardevolle dingetjie om te hê. So kom ons sê, hierdie is die een wat ek wil save. Kan ek nog, excuse, hierdie ene, nee. Natal, Transvaal, Vrystaat, Cape of Good Hope. Ok. Ok, dat is daar gevind. Die TANAP databases, lyk my, is offline. Ek wonder of mens, ek het dit gevind, so ek terug ook, is mis net so gaan. So lyk my so die ding omgeval. So ons gaan nou nie vandag daai doen nie, maar ek sal dit op 'n volgende geleentheid sal ons gaan soek as hierdie ene online is. Ok, ons maak dit 'n kort video, daar kan almal daarna kyk, nee. Ok, lekker dag, bye, like, subscribe of so iets. Ok, bye.